soms geen dag. Dank u dat u mij trouw bewaart in elke donker nacht. Dank u voor al mijn vrienden, Jezus. Dank u ook voor mijn pa en ma. Dank u dat al mijn liefheid in dat ik al als kan vragen. Dank u dat ik kan zingen en blij wees. Dank u dat ik je liefde ken. Dank u dat u mij helpt om ander ook vir u te wen. Hallo julle, baie welkom vir elkeen van julle by die heel laaste kinderkerk van hierdie jaar. Kan julle glo dat ons al so aan die einde van hierdie jaar staan by die laaste kinderkerk en dat het sommer al amper weer Kersfees is. Nou vir Kersfees moet ons ongelukkig nog so klein rukkie wag, maar het is daarom nie te lang nie. Hierdie jaar is daarom eintlik vreeslik vinnig voorbij. Of hoe voel dit vir julle? Nou ek hoop, wanneer ek vanochtend so by julle in julle huise kuier, dat het met elkeen van julle regtig so goed gaan. En het is belangrijk dat ons vir mekaar vertel hoe dit met ons gaan. Dit is eintlik wat ons nog die hele jaar leer. So dis hoekom ek vir julle wil vra dat julle nou eerst die video sal pause en dat julle vir mekaar sal vertel hoe gaan dit met jou vandag? Hoe het jy gevoel toe jy vanochtend opgestaan het? Wat voel jy nou hier aan jou binnenkant? Pause gerie video. Dan vertel julle dit vir mekaar. Dankie dat julle dit nou met mekaar gedeel het. Maar weet julle wat? In die Bybel, in sy woord, leer Jesus ons dat ons ook alles wat ons voel en alles wat ons dink met hom kan deel. So voor ons verder gaan vanoggend, kom ons bid eers vanoggend saam en praat met Jesus oor al hierdie dinge. Kom ons bid saam. Liewe Jesus, baie dankie dat ons vanoggend na die kinderkerk kan luister en kan kyk. Dankie Jesus dat U ons in die Bybel uitnooi om alles wat ons voel en alles wat aan ons binnenkant aangaan met U te deel. En wanneer ons vanoggend so by mekaar is, al is ons ver van mekaar af, weet u dat elkeen van ons verskillende dinge hier aan ons binnenkant voel. Ons bring dit vanoggend alles vir u, Here, en ons vertrou u om ook nou in ons harte te werk. Dankie dat ons u met ons emosies kan vertrou en dat ons kan weet dat dit vir u baie belangrik is. Here, wanneer ons nou so saam is, bid ek dat U ons gedagtes en ons hartjies sal stil maak, dat ons kan hoor en dat ons kan leer wat U vanoggend vir ons wil leer. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle sal onthou dat ons hierdie jaar met meeste van die kinderkerke vooral oor een belangrike ding gepraat het. Kan julle nog onthou wat dit is? Hier is vir julle 'n leidraad as julle dalk so 'n bietjie vergeet het. Hierdie belangrike woord begin met 'n E. Kan julle onthou? Ja. In hierdie jaar het ons gepraat oor ons emosies. Kan julle nog onthou wat ons emosies is? Nou, emosies is daardie baie belangrike dinge wat ons hier aan ons binnenkant voel. Dinge soos kwaad, bly, opgewonde, bang, hartseer, dankbaar. En ons het gesien dat al hierdie dinge, al ons emosies, vir Jesus baie belangrik is. En dat hy vir ons in die Bybel
iets oor elk een van hierdie emoties leer. Nou, ek is seker, julle kan nog alles wat ons geleer het, baie mooi onthou. Maar vanochtend met die laaste kinderkerk, praat ons oor nog een belangrike emosie. Die emosie van bekommerd wees. Nou, bekommernis of bekommerd wees is nogal een groot woord wat vir partij van ons dalk so bietjie moeilik is om te verstaan of wat ons dalk nog nie ken. So ek wil vra dat julle daar by die huis nou eerst die video sal pause en dat julle 'n bietjie saam sal dink oor precies wat bekommerd beteken. Pause die video, dan dink julle saam. So, bekommerd wees is iets soos om aan te hou dink of om bang te wees vir iets wat dalk gaan gebeur. Nou ek wil hê julle moet daar by die huis gou 'n bietjie saamgesels en sommer neerskryf wat julle bekommerd maak. Skryf neer, wat maak vir groot mense bekommerd? En skryf neer, wat maak kinders bekommerd? Nou wil ek vir julle vra, dink julle bekommernis is 'n nuttige emosie? Help dit ons? Of maak dit dalk eintlik ons lewens 'n bietjie slegter? Wat dink julle? Nou, alle mense bekommer. Ek bekommer, ek weet julle bekommer, julle mense daar by die huis doen. Maar weet julle wat? Om te bekommer, help 'n mens eintlik glad nie. Bekommernis verander niks aan dit waarvoor jy bang is of dit waaroor jy die heeltyd dink nie. Dit maak eintlik net jou lewe so 'n bietjie suur, want jy is die heeltyd bang en jy dink die heeltyd aan iets wat dalk kan gebeur. Dan keer dit jou om nou regtig gelukkig te wees en die lewe te geniet. Vra maar vir jou ma of jou pa of vir die oom of tannie daar by die huis of ek nou die waarheid praat. Nou Jesus het op 'n dag ook oor bekommernis gepraat. En terwyl Jesus so in die Bybel vir ons iets oor bekommernis wil leer, sê hy vir sy disippels: "Gaan eers buitentoe. Kyk na die voëls, kyk na die lelies in die veld." Om regtig te verstaan wat Jesus hier bedoel, kom ons doen eers saam met die disippels presies dieselfde. Kom ons pause nou die video en dan gaan ons allemaal gou eers buitentoe en net vir so 5 minute sit ons en ons hou die voëls en die blomme en die lewe daar buite dop. Kom, ons gaan doen dit gou. Nou ek kan net dink watter mooi en interessante dinge julle daar raak gesien het by die voëls en by die blomme en by die bome en by die gras en by al die lewe daar buite. En terwyl dit nog so vars in jou geheue is en jy dit mooi onthou, kom ons lees nou uit die Bybel wat Jesus graag wou hê sy disippels en ook ons daar moes raak sien. Ons gaan lees uit die boek Matteus. Matteus is die eerste boek in die Nuwe Testament. In die Nuwe Testament leer ons van Jesus se lewe op aarde. Kom ons lees saam uit Matteus 6 vers 25 tot 33. Hierso praat Jesus met sy kinders, met sy disippels en hy sê vir hulle: "Julle moenie bekommerd wees oor hoe julle sal lewe, oor wat julle sal eet en drink nie." En hy sê,
Julle moet nie bekommerd wees oor julle liggame of julle lywe, oor die klere wat julle moet aantrek nie. Die lewe is belangriker as kos. En julle liggame, julle lywe is belangriker as klere. En dan kom die stukkie waaroor ons nou gepraat het met die voëls en die lelies. Jesus sê, kyk na die voeltjies. Hulle saai nie saad nie, hulle sny nie koring af nie, hulle pluk nie vrugte nie en hulle maak dit nie in 'n stoorkamer by mekaar nie. En dan sê hy, weet julle wat? Julle Vader in die hemel gee tog nog steeds elke dag vir hulle kos. En julle is belangriker as die voëls, sê hy. Dis baie belangrik wat Jesus hierso sê. Het julle mooi gehoor? Dan sê Jesus verder, dit sal julle niks help as julle bekommerd is nie. Hoor julle wat Jesus hier sê? Dit sal ons niks help om bekommerd te wees nie. En dan verduidelik hy dit vir ons so. Hy sê, dit bekommernis sal ons nie help om langer te lewe nie. Nie eers 1 uur langer nie. So, hoekom sal ons dit wil doen? Jesus antwoord hierdie vraag sommer vir ons en sê, oor al hierdie redes wat hy genoem het, moet ons nie bekommerd wees nie, want dit help nie. Maar weet julle hoekom nog? Jesus sê, want ons Vader in die hemel weet wat ons regtig alles nodig het. En daarom sal hy vir ons sorg en dit alles vir ons gee. Nou, in hierdie jaar met die kinderkerk het ons geleer dat al ons emosies baie belangrik is en dat het ook vir Jesus belangrik is en dat Jesus vir ons in die Bybel, in sy woord, iets oor al hierdie emosies hier binne ons wil leer. En ja, ook ons bekommernis is vir Jesus baie belangrik. En daarom kan ons, nee, moet ons vir Jesus vertel van alles wat ons bekommerd maak. Maar Jesus leer vir ons in hierdie Bybelgedeelte wat ons gelees het, ook oor ons bekommernis, 'n baie belangrike les, net soos oor al die ander emosies. Nou, oor bekommernis sê Jesus eintlik, dit is iets wat almal van ons doen. Dis juist ook hoekom hy met sy kinders daaroor praat. Maar, hy sê ook, dat ons nie hoef te bekommer nie. En nie moet bekommer nie. En hoekom nie? Hoekom dink jy? Paus gou die video, dan vertel julle vir mekaar. Wel, Jesus gee 2 redes hoekom ons nie bekommerd hoef te wees nie. Hoekom ons nie moet bekommer nie. Hy sê, eerste, want dit gaan ons nie help nie. Dit gaan dinge nie verander nie. Dit gaan dinge nie makliker maak nie. En ons kan nie ons lewens langer maak deur te bekommer nie. Dit maak eintlik maar net dinge vir ons sleg. En dit keer ons om regtig gelukkig te wees. En weet julle wat? Bekommernis is eintlik ook net nie vir ons goed nie. En dan die 2de ding wat Jesus leer. Hy sê, gelukkig weet God van al hierdie dinge wat ons as mense bekommerd maak. Al die dinge wat julle nou op daardie lysie geskryf het, weet God, selfs voor jy dit nog vir hom vertel het. En omdat hy vir jou so lief is, en omdat jy vir hom so belangrik en spesiaal is, sal hy vir jou sorg, selfs meer as wat hy vir die voeltjie sorg. En hy sal vir jou gee
wat jy regtig, egtig nodig het. En dis hoekom Jesus sê, ons nie hoef te bekommer nie. En om hierdie twee lesse wat Jesus vir ons leer, mooi te verduidelik, gebruik Jesus die voorbeeld van die voeltjies daar buite en van die blomme in die veld. Nou, dink gou aan daardie voeltjies wat julle nou daar buite gesien het. Stem julle saam dat hulle nie hulle self bekommer nie? Ja, dis asof selfs die kleinste van die kleinste van daardie voeltjies op 'n manier weet dat God vir hulle sal sorg. En dis hoekom hulle nie hulle self bekommer nie. Dink julle ons kan dalk iets by hulle leer? Ja, want as selfs die kleinste voeltjie dit besef, kan ek en jy mos, wat baie slimmer is en baie belangriker is, mos ook weet en glo dat God vir ons sal sorg. Maar die voeltjies leer vir ons nog 'n belangrike les. Ja, hulle weet hulle hoef nie te bekommer nie, maar dit beteken nie dat die voels net heeldag daar op 'n takkie sit en niks doen nie. Dink julle dat die voels net daar sit en wag vir God om die wurmpies so voor hulle te kom neersit? Nee. Hulle weet God sal vir hulle sorg. Maar dit beteken nie dat hulle rond sit en niks doen nie. Nee, hulle werk nog steeds fliks om self ook wurmpies te soek. Maar tog is hulle nie bekommerd nie, want hulle weet uiteindelik sal God vir hulle sorg. En as ons na die voorbeeld van die voeltjies kyk en ons kyk na ons eie lewe, wil ek hê julle moet vir my sê of ek dit reg verduidelik as ek die volgende sê. In ons eie lewe moet ons soos die voeltjies ook ons eie kant bring. Selfs al weet ons, soos hulle, dat ons nie hoef te bekommer nie. Nou dit beteken byvoorbeeld, dat ons nog steeds moet leer vir die toets waaroor ons bekommerd is. Ons moet nog steeds werk, ons moet nog steeds vriendelik wees met ander mense. Maar as ons dit alles gedoen het, hoef ons nie te bekommer nie. Ons kan maar net ontspan en vir God vertrou. Dink jy ek verduidelik dit reg? Nou my tannie het altyd vir my gesê, doen jou bes en God doen die res. En ek dink dis wat hierdie gedeelte ook vir ons wil leer. Ja, jy moet doen wat jy kan doen, maar jy hoef nooit te bekommer nie, want God sal sorg. Voor ons verder gaan, kom ons luister eers na 'n liedjie wat vir ons wil herinner dat God altyd vir ons sorg. As jy dalk hierdie liedjie ken, sing sommer saam daar by die huis. Anders kan jy saam met my net na die woorde luister. Altyd in my, het my hand gevoel.
Eerste ding, bekommernis verander niks nie. Dit maak dinge eintlik net vir ons 'n bietjie sleg. Tweede ding, ons hoef nie te bekommer nie, want ons weet God sal vir ons sorg. En die derde belangrike ding, dit beteken nie dat ons net gaan sit en wag vir dit om te gebeur nie. Ons moet ook, soos die voeltjies, fliks werk, ons best doen, en dan weet, God sal die rest doen. Dis hoekom ons nie hoef te bekommer nie. Maar partykeer is dit vir ons so bietjie moeilik. Daar is 'n spreekwoord wat sê, en dis iemand wat bid en vra, Here, gee asseblief vir my die moed, om te verander wat ek kan, die kalmte, om te aanvaar wat ek nie kan verander nie, en die wysheid om die verskil te ken. Terwyl ons nou hierdie spreekwoord vars in ons gedagtes het, en daardie drie dinge wat ons geleer het, nog mooi onthou, kom ons gaan gou weer na daardie lysie van bekommernisse toe, wat ons aan die begin neergeskryf het. En dan werk jy gou saam met 'n ander kleur pen en kyk na elke bekommernis. En dan dink jy en jy skryf neer aan watter een van daardie bekommernisse jy iets kan doen. Soos byvoorbeeld, as jy dalk sou sê, ek is bekommerd oor 'n toets wat ek moet skryf, dan kan jy iets oor daardie bekommernis doen deur vir die toets te leer. As jy byvoorbeeld bekommerd is omdat jy 'n bietjie stadig lees, kan jy iets daaraan doen deur elke dag net so klein bietjie ekstra te lees vir daardie ekstra oefening. So, gaan sit mooi en dan kyk jy aan watter van daardie bekommernisse jy self iets kan doen. Soos wat die voeltjies ons ook leer om nie net te sit en wag nie, maar self ook te werk. Doen dit gou. As jy nou klaar gekyk het en gedink het aan watter van hierdie bekommernisse jy self iets kan doen, nooi ek julle vanoggend om die besluit te neem wat Jesus ons leer. Ek nooi julle om te besluit dat jy nie meer gaan bekommer nie. En as jy bekommerd voel, kyk of jy self iets daaraan kan doen en doen dit, maar dan daarna, los jy jou vrese en jou bekommernisse vir God en jy vertrou hom dat hy vir jou sal sorg. Los jou bekommernis en vertrou vir Jesus. Dis wat hy ons leer. Amen. Ek hoop julle almal gaan dit doen en dat julle dit altyd gaan onthou, hierdie belangrike les wat Jesus vir ons leer. Nou om ons te help om dit te onthou, kan jy nou daaroor bid en met Jesus daaroor praat. Paus gou die video, dan bid een van julle daar by die huis vir ons. Kom ons luister nou hoe Jesus ons vanoggend seën. Liewe kinders van God, Jesus groet julle vanoggend aan die einde van hierdie kinderkerk en hy beloof dat hy altyd by jou is
en altijd voor jou zal zorgen. Daarom hoef jy nie te bekommer nie. Amen. Ek wil vir elkeen van julle dankie sê, dat julle in hierdie snaakse jaar, wat ons so baie by die huis moes wees, nog steeds saam met ons gekuier het en saam met ons kinderkerk bygewoon het. Dit was vir my baie lekker om nog steeds saam met julle te kon kuier in hierdie tyd, selfs al kon ons mekaar nie in persoon by die kerk sien nie. Julle moet julle self baie mooi oppas, sterkte met die laaste stukkie skool wat voorlê, en 'n baie geseënde Kerstyd wat vir julle en julle families voorlê. Totsiens!